Hi, baie welkom by ons potgooi waar ons elke dag die week se les opsom. Ons kyk die kwartaal na die evangelie volgens Markus. En ons is die week by les 6 met die titel Wat die hart van vol is. Donderdag 8 Augustus se les is Oppas vir die brood van onkunde. En lees ons in Markus 8 vers 11 tot 21, maar eers kyk ons na verse 11 tot 13. Dit lees: En die fariseers het uitgegaan en met hom begin rede twis, en van hom 'n teken uit die hemel gevra om hom te versoek. Toe sug hy swaar in sy gees en sê, Waarom begeer hierdie geslag 'n teken? Voorwaar ek sê vir julle, aan hierdie geslag sal sekerlik geen teken gegee word nie. En hy het hulle verlaat en weer in die skuit geklim en na die ander kant gegaan. Hier sien ons waar Jesus vir die tweede maal sug. Soveel wonders en krag van God was al verrig voor die skare en voor die godsdienstige leiers, tog vra hulle steeds vir 'n teken. Soos ons gister gesien het, horende doof en sienende blind. Soos ons ook nou gaan sien, ook tel vir die disippels. Kom ons lees vers 14 tot vers 21. En hulle het vergeet om brode saam te neem, en het net een brood by hulle in die skuit gehad. En hy het hulle beveel en gesê, pas op, wees op julle hoede vir die suurdeeg van die fariseers en die suurdeeg van Herodes. Toe redeneer hulle onder mekaar en sê, dis omdat ons geen brode het nie. En Jesus merk dit en sê vir hulle, waarom redeneer julle dat julle geen brode het nie? Begryp julle nie en verstaan julle nie? Het julle nog julle harde hart? Het julle oë en sien julle nie? Het julle ore en hoor julle nie? En onthou julle nie, toe ek die 5 brode vir die 5000 gebreek het, hoeveel mandjies vol brokstokke julle opgetel het nie? Hulle sê vir hom 12. En die 7 vir die 4000, hoeveel mandjies vol brokstokke het julle opgetel? En hulle sê 7. Toe sê hy vir hulle, hoe verstaan julle dan nie? Ek is verbaas dat die skrywer nie ook hier meld dat Jesus weer sug nie. Selfs Jesus se naaste disippels sien en hoor nie. Jesus praat van die valse leerstellings en tradisies van die fariseers en van Herodes en gebruik bloot brood as 'n simbool om dit uit te wys. Die skrif is immers ook die brood van die lewe. Nie hulle verstaan nie. En dink Jesus praat van brood wat hulle gaan moet koop omdat hulle nie brood gebring het nie. Het hulle dan nie gesien hoe Jesus eers 5000 en toe 4000 mense met slegs 'n paar broodjies gevoed het nie? En dan het hulle selfs daarna eers 12 en toe 7 mandjies opgetel. Vergeet ons dalk ook te vinnig wat God vir ons gedoen het. Wat God vir ons gedoen het in die verlede. Hoe God se voorsienigheid ons deur donker dieptes gelei het. Hoekom twyfel ons so maklik in God se reddende regterhand? Psalm 77 vers 12 en 13 lees. Ek dink aan die dade van die Here, ja. Ek wil dink aan u wonders uit die voortyd en al u werk oordink en ek wil pyns oor die dade. My hemelse Vader, help my asseblief om nooit u mag en krag en bereidheid om te red sal vergeet nie. In Jesus se naam. Amen. Dankie dat julle hierdie week saam geluister het na die les. Tot volgende keer. God se ryke seën.